Die eerste keer toe ons gehoor het van die Namport Nedbank Powerhouse Challenge in Lüderitz, trouwens daar gaan later vanjaar een in Walvis Bay ook wees, was dit 'n maklike besluit geweest om deel te neem. Lüderitz, weet ons, gaan die brandpunt wees van die Namibiese ekonomie. Dis ook een van die ver afgeleë dorpe as 'n mens kyk na die groot stede van waar 'n mens moet reis om tyd hier deur te bring. En die fietsry en die hardloop gebeurtenisse, dink ek, is 'n bitterlike goeie rede, behalwe die Kreeffees, om na Lüderitz toe te kom. So 'n maklike besluit gewees vir ons om deel te neem. Fietsry is wat ons doen. En om mededingende fietsry na Lüderitz toe te bring te midde van die Kreeffees was 'n fantastiese besluit, dink ons. Ons kan miskien 'n bietjie betwyfel dat die weergode ons goedgesind was. 'n Bietjie winderig in Lüderitz. Vir die volgende 2 dae sien ons uit na opwindende fietsry, opwindende resies en 'n sonderlinge ervaring vir die mense wat gaan deelneem. Wat sal die boodskap aan die deelnemers wees? Dat hulle dit moet geniet. Ek dink die fietsry is van so 'n aard dat daar kwalik 'n plek in Namibië is waar jy soveel natuurlike beeldskoonheid het, of so beeldskone natuur, moet ek eerder sê. En ek sal graag wil sien dat ons in die toekoms nasionale kampioenskappe hier aanbied. Daar's plekke van geskiedkundige waarde om te sien op hierdie roete. En wat is die kans dat 'n ou, jy weet, vir 'n fietsry geleentheid hierheen kom, Lüderitz toe kom, beeldskone natuur ervaar, fantastiese mense, warm ontvangs en dan deel te neem en op jou fiets te wees te midde van daardie natuurskoon.